Cool. Ek is bly almal is online. Um Vanaand gaan ek stick met Afrikaans. I'm gonna stick to Afrikaans. Um ja, so kom ons begin. Kom ons begin die aand met gebed. Kom sluit die oë. Abba Vader, ek wil net vir Here dankie sê. Dankie vir die voorreg en dankie vir elke hartjie wat ons kom join hierso op die live. En vir Here dankie sê dat U vir ons nie net U seun gestuur het nie om vir ons dood te gaan en ons sondes te betaal nie. Maar ek wil vir U dankie sê vir die liefde wat ons deur hierdie bestudering van die woord en die voorreg wat ons het om die woord te bestudeer te kan ervaar. Ek vra Abba Vader, soos wat ons vanaand 'n topic gaan deel wat baie lelike perspektiewe daar buite het, Abba Vader, en ons generasie as 'n heel is heel wat geblind teen die blessing en die vreugde wat kom deur die wet te bespreek en deur dit nie die wet te onderhou nie, maar om gehoorsaam te wees teenoor U en U seun, om te lewe soos wat Jesus gelewe het, Abba Vader. En so, Abba Vader, vra ek dat U net elke hartjie sal seën, dat U met ons sal wees vanaand, dat U ons discerner sal wees, dat U ons geestelike ore en oë sal oopmaak om U stem te kan hoor en in U voetspore te volg. Ek vra, Abba Vader, dat U ons sal doof en stom maak van die dinge van die wêreld, van ons eie ek en die dinge van die vyand. En kom sit vir ons 'n nuwe perspektief op. Kom wys ons U liefde. Kom maak ons harte oop, kom maak ons vry van die dinge wat ons afdruk. Ek bid hierdie goed in die magtige naam van Jesus Christus, seun van Jahweh. Amen. Amen. Okay, so laasweek het ons gekyk na die wet, verskillende aspekte van die wet. Ons het geleer van die verskillende man-made laws en dat hulle nou nog geadd word aan die woord. Ons het ook geleer dat daar baie confusion was en nou nog is teenoor die wet, en dat die confusion gekom het al voordat Jesus gebore is. Ons het ook geleer dat Jesus gekom het om nie om die wet weg te vat nie, maar om dit te vervul, en hoe hy dit vervul het deur die perfekte mens te wees en vir ons te wys hoe om dit uit te lewe. En so kan ons dit nooit vervul nie, want ons het ook geleer dat as ons een wet oortree, dan oortree ons die hele wet. En so kan ons net in gedagte hou dat Jesus ook net God in die vlees was. So dit is alrede hoe dit moontlik was. En dan het ek ook genoem dat om die wet te wil probeer gehoorsaam om jou salvation te earn of jou salvation te wen, is self-righteousness, dit gaan nie werk nie. It's not going to profit you anything. En ons weet dit en ons leer dat Abba Vader is 'n God van verhouding. So ek wil vanaand weer bietjie verder aangaan met hierdie boodskap van die wet, maar ek wil bietjie gaan kyk na wat gebeur as ons stap soos Jesus stap. Want ons sien daar is so 'n lelike perspektief daar buite van die wet en ekskuus, ons het Sean hierso wat hier 'n clown kom wees, hier lekker rondloop in die sitkamer. Ek weet nie hoe kom groet hy julle nie. Are you gonna greet them, Sean? Just say hi. Daar's 'n lelike perspektief daar buite oor wat die wet is en sodra die woord wet tot vore kom, dan skrik almal en dit is hierdie heeltemal 'n ding van punishment en bondage en
It's just the wrong perspective. It's not the way God intended us to see it. It's not the way it is supposed to be perceived. En daar is soveel liefde en soveel vryheid en joy, vrug wat uit hierdie uitkom deur obedient te wees. En hierdie perspektief kan ons wel kry wanneer Abba Vader ons harte kom verander en ons perspektief op sy woord en sy wil te kom verander. So ek wil begin met 'n vraag voordat ons aangaan. Wat is jou perspektief van die wet? Wat is jou perspektief nie? What is the first thing that comes to mind when you hear law, God's law? What is the first thing that comes to your mind when you hear law, God's law? Wat is die eerste ding waaraan jy dink? I'll be waiting for your answers. What is the first thing that you think of when you hear the word God's law, or being obedient to God's word, God's law? Come on, I'm waiting for answers. I think there's a bit of lag in the internet, so we're just going to give it some time for the answers to come through. Let's see. Where are the answers? Come on, Dante. Come on, Mandy. We're waiting for you guys. Ek weet daar was blykbaar daar's 'n delay tussen wanneer ek hier kom en skry en wanneer julle dit tik. Ek wil ook noem dat dit hopelik die laaste keer is wat ons sukkel met die internet en die latency, die long wait between me and you guys. Ek het sterker internet bestel. Dit is hopelik hierso voor volgende Sondag, dan het ons nie hierdie problem nie. Okay, so Riri van Sail, Rihanna, het vir ons hierso 'n antwoord. To be obedient out of love for and to him. Okay, so as we grow in relationship with the Lord, soos wat ons groei in ons verhouding met die Here, so sit hy sekere goed op ons harte, en ons wil dit doen uit liefde, want ons is lief vir hom, en ons wil in hierdie verhouding, hierdie verbond stap, so daarom doen ons dit. Awesome, Dante. Dis 'n raamwerk om beter mense te wees, en meer soos Jesus te wees. Nobody is perfect, maar dit gee ons 'n goeie idee van hoe ons moet wees. Amen, ek stem saam. Ons het geleer dat ons geroep is om soos Jesus te stap, en al gaan ons nooit perfek soos hy kan stap om daai vervulling te kon bring nie, leer dit ons en dit gee ons guidelines hoe om beter mense te wees teenoor ander. Ek bedoel, ons is almal kinders van die Here. Die Here is lief vir julle net soveel soos wat hy vir my is, net soveel soos wat hy is vir almal anders daar buite in die wêreld. So hy wil natuurlik hê ons moet hulle almal met liefde hanteer en 'n sekere manier hanteer, situasies 'n sekere manier hanteer. So ja, dit is definitief 'n raamwerk. En Mandy se antwoord nou lees. As kinders het ons geleer dat die wet jou in bondage sit, verseker, en dat dit half religious tradisies is, en Jesus het gekom om dit weg te vat, verseker, en toe het ons nou obviously laasweek dit bespreek en gesien dat hy het nie gekom om dit weg te vat nie. Hy sê dit uitdruklik, I never came to destroy it, I came to fulfill it. Maar ons gaan bietjie verder daarna kyk vanaand.
Jesus dit kom wegvat het toe hy vir ons sonde sterf het, maar ons weet nou dat dit nie heeltemal waar is nie, en Mandy sê, jammer, ons tik so stadig. Ek dink nie dis julle wat stadig tik nie, ek dink dit is dalk die lag in die internet. Soos ek sê, die internet wat ek het is not the best at the moment. So, yeah, I see there's new members live. Would you like to introduce yourself? If you can, please type a comment there in the YouTube chat. If you have my number, please send me a WhatsApp. Can I stick to Afrikaans? Would you like me to speak English? If there's any misunderstandings, please stop me and say whoa. Please stop me and say whoa, I don't understand. Please go over that again. So there are new viewers. I'm not sure who it is. If you would please introduce yourself. Then, and tell me, Afrikaans, is Afrikaans fine? Do we carry on in English? Is everybody else fine with English? Do we maybe just switch over to English? No, they're gone. Maybe they got a fright of Afrikaans. Okay. Okay, so I think we're back to, hey, it's Mariska. Mariska, ek is Afrikaans. Fine, bud. Okay, cool. Ek het 'n vraag gevra. Die vraag is, what is the first thing you think about when you hear about law and abiding to God's word? Being obedient. What is the first thing that comes to your mind? Wat is die eerste ding wat in jou gedagtes kom? Mariska. Thanks for joining us. Thanks for joining. Dan gaan ek sommer gou die ander antwoorde is daarso. Ek seker jy kan hulle lees. So Rihanna het gesê to be obedient out of love, en ons weet dat ons Vader is 'n Vader van love en relationship, en hy met ons verhouding met hom kom sit hy sekere goed op ons harte, en dit lei ons om gehoorsaam te wees uit 'n liefdesaspek uit. Dan het hy vir ons gesê dat dit 'n raamwerk is, en ons het saamgestem daarmee, want dit is 'n raamwerk, ons is almal kinders van die Here, hy het ons almal lief, en daarom wil hy ons sekere riglyne gee, volgens te lewe hoe om mekaar te hanteer, en hoe om in situasies te hanteer. Maar as iets wat ek mis uit al hierdie antwoorde uit, maar ons gaan daarby uitkom. Mandy het vir ons gesê dat haar eerste gedagte was, of as kind, was sy geleer dat Jesus gekom het om dit weg te vat, en dat dit jou onder bondage sit, en ons het laasweek bietjie daarna gekyk, maar ons gaan hierdie week bietjie, of vanaand bietjie verder daarna kyk. En ons het gesien laasweek dat Jesus self gesê het, hy het nie gekom om dit weg te vat nie, hy het gekom om dit te vervul. So, en ons het gaan kyk na die diepere betekenis, en dat hy gekom het om dit uit te leef, nie net omdat hy die enigste een is om wat dit moontlik kon doen nie, maar omdat daar so baie confusion was met al die man-made laws en dit, het ABBA, soos, was daar baie confusion, en daar was moeilik, daar was nie baie discernment tussen wat reg en verkeerd was nie, waar ons nou die voorreg het om na Jesus te kyk en hoe hy gelewe het, en daarna kan ons sien hoe het hy die wet vervul, en dan weet ons is ook geroep om soos hy te stap. So dit is tot vervulling van die wet. So hy het die wet vervul, so hy die hele wet kom uitleef, hy sê ons moet soos hy leef. So dit beteken daar is 'n obedience aspek aan hierdie verhouding met ABBA Father wat ons moet hê. Maar wat ek wel genoem het is, daar's 'n lelike perspektief omtrent hierdie. Mariska sê grace. Daar is eintlik grace in die wet, verseker. Daar's eintlik, so hierdie is dis basically wat ek wil handel vanaand. Daar's 'n lelike
perspektief as dit kom by, as jy die heeltyd, as jy hoor van wet. Wanneer ons hoor van die woord wet, word dit gewoonlik geassosieer met bondage, dit word geassosieer met swaar, dit word geassosieer met punishment, en die liefde daarin, die vryheid wat dit vir ons bring, word nie altyd gesien nie. Die perspektief wat ek voel, ABBA Vader vir ons wil gee van dit, word nie altyd raak gesien nie. So ons gaan vanaand bietjie daarna kyk. So ek gaan begin met Romeine 3 vers 21 Romeine 3 van vers 21 tot 26 lees. So vir julle 'n paar minute gee as julle net gou julle Bybels of iets wil kry. Romans 3:21 to 26. But now the righteousness of God, apart from the law, is revealed, manifested in the King James. Ek lees van die New King James Version af. So ek gaan net gou weer van vers 21 af begin. But now the righteousness of God, apart from the law, is revealed. Die woord vir revealed that is used in the King James is manifested, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of God through faith in Jesus Christ, to all and all who believe. For there is no difference, for all have sinned and fallen short of the glory of God, being justified freely by His grace through redemption that is in Christ Jesus, whom God set forth as a propitiation. Ekskuus. So ons lees hierso dat die wet is vir ons gemanifesteer, vir ons gereveal, vir ons gereveal, en that all who believe, there is no difference, daar is 'n verskil tussen die wet en Jesus nie, so die manifestasie van die wet, en die wet self, daar's nie 'n verskil in dit nie. Ons het laasweek gaan kyk na die woord, wie is die woord God, en Jesus, en Jesus is God, en Jesus was die woord in die begin, in die begin was die woord, en die woord was God, en God was die woord. Ekskuus, ek quote dit heeltemal verkeerd, maar ons weet dat Jesus, die woord was, hy was die lewendige woord gewees, en ons weet ook dat hulle van die begin tot die einde, hy was en is. Hierso lees ons en ons sien, daar is 'n verskil tussen die wet en Jesus, wat gekom manifesteer het vir ons hierso op aarde nie. Ons lees ook daarna, for all have sinned and fallen short of the glory of God, being justified freely by His grace, through redemption that is in Christ. So hier leer ons weer dat, jy weet, ons kan nie daai wet vervul nie, en ons val nie onder die wet nie. Ons val nie onder die wet nie, want ons kan nie die wet onderhou nie. So, ons val onder grace, en dat Jesus Christus gesterf het vir ons grace. Ek wil bietjie gaan kyk na woorde hierso. Hierdie woord, grace through the redemption that is in Jesus Christ, whom God set forth as a propitiation, forth as a propitiation. Daai woord, propitiation, beteken an expiatory, the act of anointing of sin or wrongdoing, place or thing, an atoning victim. So Jesus Christus het gekom om te atone vir ons sondes. Dis daai propitiation, ekskuus vir my pronunciation,
van propitiation, is heeltemal verkeerd. Maar die Greek woord wat daar gebruik word is hilasterion, wat beteken an expiatory, wat beteken the act of atoning for sin or wrongdoing, a place or thing that is an atoning victim. So ons leer dat Jesus Christus gekom het en kom sterf het vir ons sondes en daarom het ons atonement vir ons sin. Sy bloed, by his blood, through faith, by his blood, through faith we are saved. Ek hoop julle almal is nog by hierso. Ons leer ook dat, ons weet ook dat ons moet probeer ook om sy righteousness te probeer demonstrate. Waar is ek nou? Is julle met my? Is everybody there? I hope everybody's there. Is almal nog met my? So ons weet dat Jesus gekom het om te atone vir ons sondes. Ek gaan nou aanlees. By his blood through faith, to demonstrate his righteousness, because in his forbearance God has passed over the sins that were previously committed, to demonstrate at the present time his righteousness, that he might be just and the justifier of the one who has faith in Jesus. Awesome. Rihanna's daar. So, hy het gekom om te sterwe vir ons sondes, en ook vir ons te demonstrate his righteousness. Nog met jou, awesome, shopping away. So hy het gekom om te sterwe vir ons sondes. Ons het gesien dat hy ook nie gekom het om het weg te vat nie, en dat hy ons roep om soos hy te stap. So here we read again that we have to walk out the law, that Jesus came to walk out the law for us to observe. Ons leer ook dat daar nie 'n verskil is tussen die wet en ABBA Father nie, en Jesus, want Jesus is ABBA Father en hy het, en ons lees hierso dat there was no difference. Ons lees ook dat we have fallen short and we are justified by grace for our salvation. So ons val nie onder die wet nie, so ons kan nie deur die wet ons salvation bereik nie, ons val onder grace. So hierdie hele ding is so bietjie half confusing op die oomblik. En die woord leer ons in James 2 vers 17 that faith without works is dead. So ons gaan nou hierdie hele puzzle probeer by mekaar kry van ons val nie onder die wet nie en ons kan nie die wet onderhou nie, maar ons is geroep om soos Jesus te stap, al is ons imperfect, maar dit is nie wat ons, net om het uit te stap, is nie wat ons salvation gegee nie, dit is nie basies waar ons redding lê nie, ons redding lê in sy grace en in sy daai basies deur om hom te aanvaar as jou verlosser. So dis die hele ding van vanaand, of 'n bietjie gaan kyk hoekom of hoe pas hierdie ding van obedience and righteousness waar ons ook geleer het van die autoriteit verskywing wat dit veroorsaak wanneer ons nie gehoorsaam is nie, hoe dit autoriteit vir die vyand gee. Okay, so ek gaan begin met en ek gaan eers weer bietjie herhaal wat ek gesê het. So ons het geleer ons leer in James 2 vers 17 dat faith op sy eie, faith without works is dead. En ons lees ook in Hebreërs 11 vers 6, but without faith it is impossible to please him. So sonder faith is dit onmoontlik om Abba Vader te please. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. So faith on its own is dead.
And you're probably thinking like, yo, Jovan, dis hectic. Soos ABBA Father sê in Hebreëus, soos 11 vers 6, dat hy ons sal reward those that seek him diligently, but it sounds like very difficult, it sounds like a burden, like, I don't really understand, like, this obedience thing it seems so hard, sorry for the shake there. But is it really difficult? Is it really that heavy? Sorry, I got a WhatsApp here. Is it really that heavy? En dit is nie. Okay, we have some people with internet, with connection problems. That's not a problem. No problem. So ons, dit klink gewoonlik so swaar, dit klink soos, maar hoe moet ek hoe moet ek lewe soos Jesus geleef het? Dit is asof ons het hierdie perspektief dat dit so baie van my gaan vat, en dit gaan so moeilik wees, dit gaan so swaar wees, maar die woord sê vir ons in Matteus 11 vers 30, for my yoke is light, for my yoke is easy and my burden is light. So, like, I'm just struggling to make this connection, like, it doesn't sound light or easy, so, like, I don't know, maybe this text is not really meant for me, maybe that is the question that usually gets popped up. Nou gaan ek oorskuif na Romeine 3, vers 28 na 31 toe. Therefore we conclude that a man is justified by faith, apart from the deeds of the law. So hier sien ons weer daai van om die wet te probeer net uitstap en te gehoorsaam uit jou eie uit jou vlees uit, of om jou salvation te probeer wen, it's going to profit you nothing. Hier sien ons dit weer. Ek gaan dan by vers 29. Or is he the God of the Jews only? So of is God net die God van die Jews only? Of die wet? Is he not also the God of the Gentiles? Yes, of the Gentiles also. Since there is one God who will justify the circumcised by faith and the uncircumcised through faith. Do we then make void the law through faith? Question mark. Certainly not. On the contrary, we establish the law. So since there is one God who will justify the circumcised by faith, hulle obviously by faith is hulle circumcised, and the uncircumcised through faith, deur hulle geloof. Do we then make void the law through faith? Question mark. Certainly not. On the contrary, we establish the law. So we read that it applies to all of us, that hierdie wet, of ABBA Father se wet, dit is vir ons almal bedoel. Hoekom sê ek so? Wie is die Gentiles? Ons hoor hulle praat van die Jews, en hy sê, maar is vir die Gentiles ook, maar wie is die Gentiles? So die Gentiles is enigiemand wat nie 'n Jew is nie. En ek gaan vir julle hierso die definisie gee. So die Griekse woord wat gebruik word is ethnos. E-T-H-N-O-S. Ethnos. Which means a race, a tribe, specifically a foreign, non-Jewish, or Gentile heathen nation or a people. So people that are not from a Jewish stem. Dit is wie die Gentiles is. Die Gentiles is almal wat enige nasie of mens wat nie deel is van die tribe of Judah nie. Behalwe vir dit dat ons sien dat dit wel ook vir ons bedoel is hierdie skrif,
sien ons weer dat Jesus gekom het om 'n eksempel te wees en ons is geroep om soos hy te stap. So dit beteken dit is ook vir ons almal, want ons val onder grace. Ons val onder verhouding met Jesus Christus as ons verlosser en hy het ons geroep om soos hy te stap. So en ons het nou vroeër vanaand het ons gelees dat hy is die wet en hy het die wet kom manifesteer en daar is niks verskil tussen hom en die wet nie. So it applies to us all. En nou wil ek bietjie gaan kyk na die woord wat gebruik was vir establish. So ons lees in vers 31, net na die vraag, do we then make void the law through faith? Certainly not. On the contrary, we establish the law. So the word used for establish is histemi. Histemi. It's a Greek word, histemi, used in various applications. Abide, appoint, to bring, to continue, covenant, nogals mooi, covenant, establish, hold up, lay, present, and set up, and to stand. So we are supposed to abide, appoint, continue in covenant, establish, which is the word that's used, establish, hold up, lay, present, set up, stand the law. So now you guys are probably thinking like ek kan nie een van julle daar sien nie, maar ek glo die sweet drup al van julle gesigte af en julle wonder soos ek sien net nog nie die yoke wat easy is nie. I don't see the burden that's light. I don't see the reward soos want as ons gaan lees hoe hy gestaan, dit is so ver van waar ons lewens is dat daar so baie werk is om te doen en wanneer ons kyk na om ons aan onsself te kom werk, dan connect ons dit aan swaar. Ons connect dit aan moeilik. Ons connect dit aan bondage. And that's not completely the right perspective. Where is this reward for? Ek sien net nie hierdie reward nie. Ek verstaan net nie hoe sal ABBA Father wat vir ons lief is, laat soos hoe pas hierdie grace and law, soos obviously hy het gesterwe vir ons sonde, so when we fall short like we do, there's grace for our salvation. So but then why do we still need to uphold it? Why should we still try and be obedient, and how do we do this? Want ons het ook geleer om dit uit self-righteousness uit te doen, uit die vlees uit te doen, uit buite covenant relationship is, dan is dit net dan sit jy jouself fisies onder die wet en jy sê ek aanvaar nie Jesus as my verlosser nie. En ons weet dit is fisies onmoontlik om die wet so te onderhou. En ek kan glo om dit so te doen is moeilik. Ek kan glo dat dit wel so swaar is. Ek kan nie sien dat dit kan lekker wees om sonder Jesus hierdie relational walk te doen nie. Dit klink nie vir my lekker nie. So kom ons gaan kyk bietjie na John 8 verse 12. So how is this a reward? Ek gaan John 8 verse 12 lees. Then Jesus spoke to them again. I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. I am the light of this world. He who follows me, he shall not walk in darkness. Darkness gewoonlik connecteer ons aan 'n Egypt of 'n swaar tyd. But have the light of life. So hierso sê Jesus self vir ons, as ons stap soos wat hy stap, wat in lyn is met die law, want die law en hy is dieselfde, we will have the light of life. But the world paints this picture that it's bondage and it's tying me down and
it's heavy, and I think we had a look at this last week when we saw with all the man-made laws that were added that were not even in line with God's word. Jy weet, en om dit te doen uit jou eie uit, dit kan swaar raak. Maar ons gaan bietjie kyk daarna. Ons gaan bietjie kyk daarna vanaand. En ons lees 19 verse verder. Dan sê Jesus, Then Jesus said to the Jews who believed him, If you abide in my word, you are my disciples indeed. And you shall know the truth, and the truth shall set you free. 'n vers wat ons baie goed ken. You shall know the truth, and the truth shall set you free, shall make you free. They answered him, We are Abraham's descendants. You have never been in bondage to anyone. How can you say you will be made free? And Jesus answered them, Most assuredly, I say to you, whoever commits sin is a slave of sin. So hier leer ons lees hier so dat Jesus Christus vir ons sê dat binne in sonde, om nie te stap soos wat hy stap nie, is daar slawerny, is daar bondage. So ons sien 'n onderskeiding tussen ons sien 'n skeiding dat obedience will set us free, sin is bondage. Ons het ook 'n paar weke terug het ons hierna gekyk. Ons het gaan kyk na sekere dele in die woord wat ons leer en wys van hoe sonde self 'n bondage is, hoe sonde self donkerte en jou basies ondertrek, hoe sonde jou onderkry in die lewe. So, en ons sien ook dat hy sê dat ons sal die waarheid ken en die waarheid sal ons vrymaak. So wat is hier die waarheid? Is dit nie dalk net die regte perspektief van obedience nie? Is dit nie dalk dit wat ons sal vrymaak nie? Hoeveel mense vandag kan sê hulle voel werklik vry in hulle harte, wat nie met klein issues te doen het elke dag, goedes wat in hulle harte stir en krap binne in hulle harte, waarvan hulle nie vrygemaak is nie. Is dit, kan dit nie dalk dit wees nie? Ons het al geleer dat sonde die deur oopmaak vir die vyand. Ons het geleer hoe dit autoriteit vir die vyand kan gee. Ons lees ook dat Jesus, toe hy mense genees het, het hy unclean spirits uit hulle uitgejaag. He rebuked unclean spirits en toe hulle genees van fisiese siektes. So waar kom hierdie geeste vandaan? Want ons is wessels. En ons leer ook dat ABBA Father al die autoriteit het en die vyand het niks nie. En ons het ook al geleer dat deur ons sondige lewe te lewe en deur die sondes wat ons doen, want ons is nie perfek nie, gee ons autoriteit vir die vyand. So ons weet dat hy nie autoriteit in die eerste plek het nie. En so obviously deur sonde kry hy autoriteit, en omdat ons wessels is, het ons die kans dat ons kan gevul word met onheilige geeste. En ons het ook gaan leer oor hoe hierdie goeders kan manifesteer in die fisiese. Ons het gekyk daarna. Ons het geleer soos guilt, condemnation, unforgiveness, fear en so aan, dat dit kan result na anxiousness of stress. En ons het ook geleer dat stress of angs is is gekonnekteer aan die 6 hoofsake van, of die 6 hoof siektes wat dood veroorsaak. So angs is gekonnekteer aan die 6 hoof siektes wat dood veroorsaak. Hier het ons geleer. So lekker lag, Sean.
So in kort het ons het baie redes om weg te bly van sondes af. Ons het geleer hoe dit vir ons die verkeerde vrees gee. Ons het geleer hoe dit autoriteit vir die vyand gee. Ons het geleer hoe dit kan manifesteer in die fisiese. So ons het al gekyk daarna en ons het gesien dat daar's baie goeie rede om te wil wegbly van sonde af. So there's a lot to be set free from. There's a lot to be set free from. Die probleem is ons realize dit nie altyd nie. En ons realize nie altyd die burdens wat ons dra nie. Ons realize nie altyd hoe swaar hierdie burdens is wat ons dra nie. Ons het so gewoond geraak aan om hierdie issues wat ons het in ons daaglikse lewe, soos wat ek gesê het, ons almal, nie een van ons is perfek nie. Daar's altyd iewers 'n plek waar ons kan werk aan ons verhouding met die Here. En ons het so gewoond geraak om hierdie junk, hierdie crap net saam met ons rond te dra. Hierdie goed wat ons eintlik onder bondage hou. Dit het so normaal geraak dat ons dit nie eens meer ervaar nie. Dit is asof dis nie eens meer lig nie, want ons dra dit al so lank, dis fine. En ons het hierdie idee in die wêreld het hierdie idee geskep dat dis fine om issues te hê. Dis fine. Almal mag hulle eie issues hê en dis fine. Maar ek sien dit nie in die woord nie. Dit is nie fine vir ons om klomp issues te hê nie. Dit is nie fine nie. Dit staan nie in die woord dat dit is fine vir jou om klomp issues te hê nie. Inteendeel, motiveer die woord ons om van dit af te kom. Die woord motiveer ons om hierdie goedes by ABBA Father se voete te gaan los. Die woord van ABBA Father motiveer ons om Jesus te nader, laat hy ons help om hierdie goedes van ons af te haal. Maar ons het so gewoond geraak aan hierdie comfort zones. Dit is soveel makliker om te stiek aan hierdie habitual behavior, en dan sit ons vas met hierdie pride of condemnation binne in ons hart en soveel ander goeters. En dit is nonsens dat ons hierdie goed met ons ronddra. Dit was nooit ons sin om te dra in die eerste plek nie. En hierdie is die goedes wat ons in slawerny sit. Hierdie goed is as gevolg van sonde. Dit is die bondage. Dit is daai slave to sin. En dit was nooit ons sin om te dra nie. Dit was nie. En ek lees vir ons Matteus 11 vers 28 tot 30. Come to me all you who Come to me all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Ons het hierdie vers op 'n tyd bietjie mooier oopgemaak. En ons het geleer hierdie labor is hierdie fisiese werk, hierdie dra van hierdie goeders. To give you rest. Ek wil eintlik gaan kyk na wat was daai to give you rest again. Maar kom ons gaan gou eers aan hierso. Come to me all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. So hierdie yoke, hierdie juk wat easy is, wat maklik is, take it upon you. For I am gentle and lowly in heart. I'm gentle and lowly in heart, dit pas. My yoke is easy, my burden is light. I'm gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. So waar lê hierdie burdens? Come to me, all you who labor and are heavy laden. Jou hart is swaar, daar is daar's onvergifnis, daar is dalk 'n condemnation as gevolg
vergifnis wat jy nie voel jy het ontvang nie, wat ook al dit is, wat jy voel, druk jou af in die lewe, was nooit ons in om te dra nie. Enige issues wat ons het, was nooit ons in om te dra in die eerste plek nie. It was his. He says, come to me, and I will give you rest. I will give you rest. For my yoke is easy, and my burden is light. So, is ons net dalk oblivious teenoor hierdie dead weight wat ons ronddra, dat ons dit net nooit by sy voete eintlik neersit nie. En wat hierdie goed kom, lê die hele tyd op ons rug, is ons die hele tyd oblivious teen dit. Ons lees daar's 'n freedom and obedience, en dit kan net goed wees wanneer dit uit jou hart uitspring, wanneer dit uit covenant, uit communion uit, met ABBA Father uit, 'n resultaat is van communion. Dan is daar 'n freedom and obedience. Daai wanneer ons gaan na Jesus Christus toe en ons sê vir hom, maar ek het hierdie goed, vat dit van my al weg. Is daar 'n freedom, daar's 'n rest daarin, maar dit kom tog met 'n willing heart, dit kan nie van self-righteousness wees nie. So, ek wil daar net connecteer met die wet. So, ons sien hierso dat hierdie goed wat ons ronddra, hierdie issues wat ons het, is nie veronderstel om ons in te wees nie. Dit is as veroorsaak deur ons sondige lewe, deur te vrees en net deur allerhande goed aan te vang waar ons autoriteit vir die vyand gee. Dit kom sit ons onder die slawerny van sonde, maar dit is nie ons in om te dra nie. Dit word vir Jesus gegee. Daarom is dit light. So, wat bedoel ek hiermee? Ek seker elkeen van ons het al vreeslik gesukkel om iets te oorkom, maybe an addiction, of 'n vrees, of wat ook al dit mag wees. En partykeer as dit kom by iets soos 'n addiction, of iets wat ons voel ABBA Vader op ons harte gesit het om te doen, dan baie keer connect ons dit is moeilik. Nou ek weet toe ek nog in die wêreld was daar sekere goedes wat ek probeer victory oor kry. En ek het probeer, en dit was vir my verskriklik moeilik. Dit was vir my baie moeilik. Van die goed het ek partykeer reg gekry, van die goed het ek nie reg gekry nie. Sometimes I'll just fall back into it. So waar kom hierdie, my yoke is easy and my burden is light? Toe ek my hart vir ABBA Vader gee en dieselfde goeders aanpak, en ek vra hom en ek nader hom, maar ABBA Vader, kom help my met hierdie. Ek sukkel, ek wil hierdie goeders doen. Hoekom? Want U sit dit op my hart. En U is lief vir my. Ek weet U is lief vir my. So U sit hierdie op my hart. Daar moet 'n rede wees hoekom U hierdie op my hart sit. Daar's 'n rede hoekom ABBA Vader wil hê ek moet hierdie oorkom. Hierdie wat ook al op my hart gesit het, hoekom ek dit moet doen. Nou ABBA Vader, ek sukkel en ek vra Here, kom help my daarmee. In daai tye het ek naderhand agtergekom dat dit nie eens meer 'n gedagte word nie. Dit was in daai communion, in relationship. Het ek agtergekom, maar hierdie is eintlik maklik. Ek het ook agtergekom die vrug en die joy die vrede wat ek ervaar deur dit wat ek besluit om nie meer te doen nie, of dit wat ons besluit om wel te doen. So, gehoorsaam te wees het vryheid gebring. En was it easy? Ja, veral as ek dit moet vergelyk met hoe ek dit gedoen het in die wêreld, was dit nie maklik nie. Maar toe ek hom genader het hy my gedagtes kom verander. Hy het my hart kom verander, en ek het dinge anders te begin sien. Hy het goeders uit my gedagtes uit kom haal. So is his yoke easy? Is his burden light? For sure.
Want wanneer ons hom nader, met hierdie goed wat ons dra, wat ons nie eens veronderstel is om te dra nie, hy het gesê, kom lê dit by my voete neer, en ek sal vir jou rus gee. Ek sal vir jou rus gee. Ons lees in Eksodus 14, vers 14, The Lord will fight for you, and you shall hold your peace. En ons kan sê, ja, maar hy praat met Moses, net voordat hy in Egipte stap. The word is a living word. So wanneer ons die woord lees, praat hy met ons. Die woord praat met ons elke liewe dag. En dieselfde manier gaan Abba Vader, soos wat hy vir Moses geveg het, gaan hy vir my en vir julle ook veg. Dit is hoe dit maklik word. Ons moet net die battle aanskuif. Ons dink altyd, obedience is die issue hierso. Nee, the bondage of sin is the issue here. The bondage of sin, this blindness of, this thing is so difficult and it's this and it's that. Nêrens in die woord gaan jy kry dat obedience bondage is nie. Obedience sets you free, but sin puts you under bondage. Nou is ons onder bondage, dis swaar, het trek my af, en nou wil ons dit uit ons eie uitfight. Dit is wat het laat baie keer seker so swaar laat voel, want ek kan dit nie verstaan nie. Abba Vader sal hierdie vir jou veg. Ons is veronderstel om dit by sy voete te sit. Om in 'n comfort zone te bly is soos om is like staying in a pool of stagnant water. Ek seker as ons almal Abba Vader nader en ons vra hom om ons te help om net 'n positiewe change, 'n positiewe perspektief op hierdie te kom sit, sal hy dit verseker doen. Hy sal ons kom vrymaak. Hy sal vir ons veg. So nou is my vraag, do you want more? Do you want more? Do you want more of what? Die opskrif van hierdie hele ding is, change is as good as a holiday. To stay inside your comfort zone is like being in a pool of stagnant water. So do you want more? Soek jy meer? Meer wat, Johan? Meer wat? Meer vrug. Soek jy meer vrug? Wat 'n vrug van praat ek? Ek praat van die vrug van die Gees. Love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Self-control help ons om nie so maklik in sonde weer te val nie. Yet again, another thing that God wants to give us, to help us, to make it easier. Because why? His yoke is easy, his burden is light, for sure. He doesn't lie. So sal julle like om gevul te word met meer joy, sal julle like om meer vrede te ervaar. In essence, sal julle like om 'n meer vrugtevolle lewe te lewe. Ek weet verseker ek sal wil. En Jesus sê vir hom, die wat drink van die water wat hy gee, sal nooit weer dors wees nie. So, am I done being thirsty? Being like stagnant water? Is ons oor dit? Is ons oor dit? Is ons oor dit om dors te wees? Is ons oor dit om so stagnant water te wees? Because change is as good as a holiday, right? I think it's actually better than a holiday. Ek dink regtig is beter as 'n holiday. I have everything to gain and nothing to lose. Ek het 'n Abba Vader wat as gevolg van my lewe my vrymaak, en wanneer ek hom gaan soek, gaan veg hy gaan veg my fights vir my. Hy gaan maak my burden ligter. En dan is daar nog 'n stukkie. Daar is hierdie vrug. So kom ons lees bietjie John 15, verse 1-4. En Jesus sê, I am the true vine,
and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away. So ABBA Vader kom vat hierdie takke weg wat nie vrug dra nie, van hom af weg. And every branch that bears fruit, He prunes. So hierdie takke wat wel vrug dra, proen hy en hy vorm hulle, hy sny hulle sodat hulle beter groei. So seker dat daar seker meer nutrition na die vrug toe gaan. That I may bear more fruit. You are already clean because of the word I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. So we cannot carry fruit. It cannot, as a branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine. Neither can you unless you abide in me. So ons kan nie vrug dra nie. Joy, love, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. As a branch cannot bear fruit by itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Nou is my vraag vir jou, wie is Jesus vir jou? Wie is Jesus vir jou? What kind of a relationship do you have with Jesus? Do you speak of the Jesus that you hear from, or do you speak of the Jesus that you know? Do you speak from a place where you can testify about Him, from what He's done in your life, or testify from what somebody else has experienced? Does your relationship with Him allow Him to change your heart? Die verhouding wat jy het met Jesus Christus, maak dit die deur vir hom oop, dat hy kan verander in jou hart. Is jy in surrender tot hom? Are you in surrender to Jesus? Of is daar nog goedes waarin ons nog vashou? Is daar goedes wat ons nog nie reg is om te change nie? Is daar goed wat op ons hart gesit het om te gehoorsaam, wat ons net nie nou verreg is nie? If we do not abide in Him, how much fruit can we expect to carry? How much genuine love can we have? En ek praat nie van hierdie tipe vrug wat kom en gaan, soos wat daar trials en tests is in ons lewe, dan verloor ons bietjie vrug, en nou draai die taxi voor my in, en iewers skielik is ek nie meer geduldig nie. En hoeveel genuine liefde kan ek hê? Genuine liefde, wanneer daar omstandighede is waar ons mense moet vergewe, wat dinge aan ons gedoen het, waar ons hulle sien deur ABBA Vader se oë, sy liefde vir hulle ervaar. Hoeveel van daai vrug, hoeveel van daai liefde, daai genuine liefde en vrug, kan ons dra as ons nie abide in Jesus nie? As the branch cannot bear fruit on its own, well, for those who abide in me, sê Jesus, ek praat nie van hierdie fleshly vrug wat fikkel is nie. Ek praat van die genuine vrug, genuine joy, genuine peace. Is dit nie wat ons almal wil hê nie? So nou vra ek weer, is jou verhouding met Jesus van so 'n aard, dat jy hom toelaat om in jou hart te kom verander, om jou perspektief van hierdie goed te kom verander? Hoekom sê ek hier? Want dit is baie crucial vir ons
vir ons generasie veral, want ons generasie sien nie die beauty in obedience nie. Hulle sien bondage, hulle sien slawerny. Maar ek lees dit nie in die woord nie, dit staan nie in ABBA Vader se woord nie. Die woord sê vir my sonde is slawerny, die woord sê vir my sonde is bondage. Obedience kan ek nie sien ek nêrens in die woord dat dit bondage is nie. En ons leer dat dit ons vry maak, maar miskien is dit net omdat ons dit nie verstaan nie. Miskien het ons perspektief net nie verander nie. Dink ons rarig dat ons Vader 'n diktator is, ons liefdevolle God, dat die wet wat hy vir ons gegee het en 'n diktator manner gegee is. Ons God is dieselfde gister, vandag en vir altyd. Hy verander nie. En dit is die probleem. Daar's 'n verkeerde perspektief daar buite. Daar's 'n verkeerde perspektief wanneer dit kom by gehoorsaamheid en die wet. Want wat is die wet? Die wet het ons geleer is nie net die 10 gebooie nie, maar goed is wat ABBA Vader graag, riglyne wat hy vir ons uitgesit het, wat hy graag wil hê ons moet gehoorsaam, en sekere goed wat hy wil hê, sekere goed wat hy wil hê ons nie moet doen nie, en sekere goed wat hy wil hê ons moet doen. En in hierdie beskerm hy ons. In hierdie is daar vrede. In hierdie, he sets us free. What does he set us free from? The bondage of sin. Maar mense kry hierdie ding confused. Hulle kry hierdie definisie van wat die wêreldse liefde is en ABBA Vader se liefde confuse hulle kry die twee gemix. En dan kom dit voor asof die wet punishment is, when living according to it is actually a blessing. The true fruit of the Spirit come from abiding, true joy, peace and love. Ons like nie altyd om ons vingers na onsself toe te wys nie. Maar partykeer is 'n self-check rarig goed. If we're not experiencing the fruit of the Spirit, the genuine fruit of the Spirit, dan moet daar iets fout wees met ons abiding. In ander woorde, daar is 'n plek in ons verhouding met ABBA Vader, met Jesus Christus, waaraan ons kan werk. Hy noem ons sy bruid. My vraag is, hanteer ons hom soos ons bruidegom? Wanneer hy ons harte kom verander, dan verander ons perspektief teenoor die goed wat ons aandag getrek het. Dit wat ons aandag getrek het, dit wat vir ons lekker gelyk het, dit is net nie meer appealing nie, dit trek net nie meer my aandag nie. Dit lyk net nie meer dieselfde nie. Hoekom? Want hy het my perspektief kom verander, hy het my hart kom verander. When we thirst for the water that Yeshua gives, we will never thirst again. Never. Hy sê dit, dis sy woord is vas en ons kan dit glo. Change is good. Change is not as good as a holiday though. But it's a lifetime spent on honeymoon, spent with joy, peace, love, and true fruits of the Spirit. Ware vrug van die Gees. En wat meer wil ons sê, as nie net dit nie. Die blessing van hierdie gift of life wat ons gegee het. Not burden of life, a gift of life. Ek gaan afsluit met gebed. Abba Vader, ek wil net vir Here dankie sê vir elke hartjie wat ons vanaand hier kom join het. En Papa, soos wat ons hierdie boodskap opbring, soos wat ek sê as ons praat oor wet of ons praat oor obedience, dan word dit so vinnig geklassifiseer met 'n bondage. Maar Papa, ons leer dit nie in die woord nie. En so Papa God, soos wat U my perspektief kom verander het,
So vra ek dat U ons elkeen se perspektief sal verander. Ek bid, Abba Vader, mag ons hierdie honeymoon sien. In hierdie verhouding met U, in hierdie covenant relationship saam met U stap. Hoe is dit dat daar 'n vuur in ons harte brand in die begin en dan fade dit weg? Sodra ons begin, is dit as gevolg van wanneer ons begin agterkom dat ons obedient moet wees? And that is really when we are being set free. Dit is rarig wanneer Abba Vader kom werk in ons lewens. Dis rarig wanneer Abba Vader ons kom vrymaak van dit wat ons lewe lank vasgehou het. Hoe het ons dit verkeerd gekry, Papa God? Ek vra Daddy dat U ons geestelike ore en oë sal kom oopmaak, sodat ons U stem kan hoor en U voetspore volg. Bid Abba Vader dat U ons sal doof en stom maak van die dinge van die wêreld, die dinge van ons eie ek en die dinge van die vyand. Ek bid Papa God dat U vir ons insight, foresight, wisdom, knowledge en discernment sal gee, dat U ons pottebakker sal wees en dat U ons sal kom vorm in dit wat U bestem het vir ons lewens. U het 'n purpose en 'n plan met elke liewe een van ons. En U is so lief vir ons. Hoe kan ons ooit dink dat dit 'n dictatorship is? Papa God, en soos wat ek vra dat U ons harte sal kom verander, ons mind sal kom transform. Vra ek dat U ook net elke hartjie wat kom luister het vanaand, net sal toevou met U liefde. Ek vra Here dat dit soos vars manne sal wees, Abba Vader, soos saad wat kom geplant is in hulle harte, Abba Vader, maar vrugbare grond. A seed that is planted in fruitful ground, Lord, that will spring forth of a fruitful tree, Lord. Ek bid, Abba Vader, dat U lewendige water op hierdie saad sal afgooi, Papa God, en ek vra Here dat U ons net sal help, elke dag, wys ons, leer ons hoe om U te nader, leer ons hoe om hier goed vir U te gee, sodat ons dit nie hoef te veg nie. Wys ons eintlik hoe maklik dit is, wys ons hoe lekker dit is. Mag ons die blessing sien in obedience, Abba Vader. May we hunger and thirst for obedience as we seek for joy, Lord. Dankie Papa God vir U liefde, dankie vir U teenwoordigheid, dankie vir die voorreg en dankie vir elke persoon wat vanaand kom luister en die wat nog gaan luister. Ek vra dat U hulle sal toevou met U liefde, sal lei in waarheid en in gees. Ons bid hierdie goed in die magtige naam van Jesus Christus, Seun van Jahweh. Amen. Dankie julle. Ek waardeer dat julle kom join het. Môre is 'n begin van 'n nuwe week. 'n Nuwe week van lockdown. Woo! Ons extended week, ons extended 2 weeks. Ek dink Mariska werk van die huis af, sover ek weet. Ek en Sean gaan nog steeds trade. Ons gaan nog steeds werk van die huis af. Ek weet daar's mense wat gaan swat en leer. So ek wil julle die beste toewens vir die week wat voorlê, vir julle swattings en julle werk en wat ook al dit is wat julle aanpak. Ek dink my niggie gaan seker huis skoonmaak en haar seun oppas. Julle moet 'n awesome week hê. Mag die Here julle seën, toevou met sy liefde. Dankie weer eens en volgende week behoort die stream se kwaliteit vele beter te wees. Daar kom sterker internet, fiber en there should be less lag or actually no lag at all. Kwaliteit gaan beter wees. So ons sien uit daarna. Ons maak die beste van die lockdown en ons prys die Here vir hierdie tyd want daar is bestemde rede vir hierdie lockdown en
in elkeen van ons harte is daar iets waarna hy kan werk in hierdie tyd, waar ons nie distracted is met die massa aanval wat ons werk op ons het nie. So, ja, mag ons nie ophou wil groei nie, mag ons nie ophou om soek nie en in sy liefde en joy te wandel nie. Julle moet 'n awesome en geseënde aand hê. Bye!